Goeiemôre. Ons het hierdie week nou lekker gepraat oor Salomo. En die hele gedag dat die Here vir hom enige opsie gegee het oor wat hy kan kry en dat Salomo uiteindelik gesê het maar hy wil 'n hart hê wat luister, 'n luisterende hart. 'N hart wat luister na God en God se wil en wat reg en verkeerd is. Maar ook 'n hart wat sensitief is vir mense. En die mense waaroor hy baie keer keuses moet maak of moet reg uitspreek. En net na hierdie die Here Salomo se versoek of Salomo se wens waargemaak het en hom met soveel meer geseën het as wat hy gevra het, is daar 'n praktiese voorbeeld van wat dit beteken om 'n luisterende hart te hê vir al ten opsigte van mense wat jou pad kruis en keuses oor reg en verkeerd. Twee prostituie kom na hom toe van dis in 1 Konings 3 vers 16 af tot 28. Twee prostituie kom na hom toe. En albei die twee vroue het kinders, kleintjies, babietjies, baie jong, baie klein. Die een is 3 jaar, 3 dae ouer as die ander een en hulle het in dieselfde vertrek gebly, dieselfde huis. Daar was niemand anders wat gesien het wat gebeur nie. En een van die twee vroue het haar kind doodgelê. Met ander woorde, haar kind is dood. En wat sy toe doen in die nag, ruil sy haar kind met die ander vrou se om en maak asof dit die ander vrou se kind is wat dood is terwyl dit eintlik hare was. En nou kom die twee vrouens na Salomo toe met hierdie kind wat nou nog lewe en hulle beklei oor wie se kind dit is. Die een sê maar dis jou kind wat dood is. Daai is my kind en die ander sê is my kind wat dood is. Daai is jou kind en onthou nou dis nou voor dat DNA toetsin sulke goed kon wees. So dit is onmoontlik om regtig te kan weet deur net jou kop te gebruik en jou verstand te gebruik wie se kind is hierdie. Jy kan die toetse doen nie. Hoe sal jy weet? En dan doen Salomo baie interessante ding. Hy sê vir hulle goed, wat ons gaan doen is ons gaan haal 'n swaard en ons gaan die kind in die helfte kap en dan kan julle elkeen die helfte kry. Met ander woorde hy sê eintlik maar kom ons maak die een ook dood en dan sal vrede want ons al twee dood. Nou dit klink verskriklik nê, maar Salomo se luisterende hart, se sagte hart was ook sensitief vir 'n ma se hart. En hy het een ding geweet van 'n ma, al is dit dan nou 'n prostituut, dat 'n ma vir haar kind enigiets sal doen. En as sy haar kind kan laat lewe en hy word deur 'n ander ma grootgemaak, dan is dit nog reg, want dis haar kind en sy kan nie sy wil graag alles in haar vermoë doen om haar kind aan die lewe te hou en vir haar kind goed te wees. En daarom gebeur dit dan dat die oomblik wat Salomo sê sny die kind in die helfte, sê die een wie se kind dit nie is nie sê ja, sny laat ons sien en die regte ma, die een met 'n sagte hart vir haar kind, vir haar regte kind, sê nee asseblief, gee hom maar eerder oor. En dadelik weet Salomo, maar die een wat sê moenie die kind in die helfte sny nie, dit is sy ma wat sy gee regtig om. Ek dink dis 'n voorbeeld van 'n sensitiewe hart om regtig te luister en meer te hoor as wat gesê word en die Here se leiding te ervaar. En Salomo het hierdie ongelooflike vermoë gehad. En mag ons ook in hierdie uitdagende tyd dit beleef. Toe ek laas gepraat het, was die vraag of die skole gaan oop of nie gaan oop nie. Dit was 'n moeilike besluit. Ons regering het 'n besluit geneem en ons ouers en oupas en oumas moet met daai gevolg saamleef. Maar belangrike en regte besluite in hierdie tyd is absoluut crucial. Dis so belangrik, maar is ook so moeilik. Mag die Here vir jou ook insig gee in die groot besluite wat jy vandag of dalk in die week nog moet neem. Kom ons bid saam. Here, ons weet nie altyd wat reg of verkeerd is nie. Soms is dit maklik en soms is dit verskriklik moeilik. En wanneer dit by mense kom om te weet wie's reg en wie's verkeerd en wie's eerlik en wie's oneerlik, is dit nog soveel te meer so. Gee deur u Heilige Gees vir ons die sagte luisterende hart om te weet wat reg en wat verkeerd is, waar om te help en waar om betrokke te raak en Here dat U vir ons ook sal help om met wysheid en insig op te tree in hierdie uitdagende tyd. Amen. Baie dankie. Hoop ek sien jou môre by die indry erediens 9:00. Lekker dag. Totsiens.